Ons lees die oordeenking vir die 2 September uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizette Murray. Die opskrif is Middaglied. U kroon die jaar met u goeie gawes. Waar u ook gaan, is daar oorvloed. En dit staan in Psalm 65 vers 12. Op 'n lente Sondagmiddag ry 'n gesin na familie op 'n buurdorp. Dis mooi. Die pad kronkel tussen wingerde met opgerolde knoetsies, vars groen blaarborseltjies deur. Op die hoogste bergspitse lê die sneeu nog spierwit. In die valleie begin die eerste bloeisels in die vrugtebode verskyn. 'n Ligte motreentjie sak oor alles uit. Dis stil in die motor. Net die ruitveer swish swish heen en weer oor die voorruit. Die dogtertjie sit met haar gesig teen die motorruit. "Wat kyk jy?" vra haar ma. "Ek maak my kop vol prentjies." Die kind wil onbewustelik die skoonheid rondom haar deel van haar laat word. Sy neem foto's met haar oë en bære hulle in haar hart vir later. Dit word 'n stil middaglied binne in haar. Psalm 56 is 'n lofsang aan God vir al sy oorvloedige gawes. Dawid dank God vir gebedsverhoring en vergifnis en vir die oorvloed goeie dinge wat hy skenk. Hy dank die Here dat hy sy sowel as sy volk se God is, maar ook die God op wie ook die mense in afgeleë lande en op verre see vertrou. Vers 6. Almal se God. Die danklied word 'n jubellied. U maak die ploegvore vol water en die kluite nat. U laat hulle sag word van die reëns. U laat alles welig groei. Die velde wemel van die kleinvee. Die vlakte staan vol koring. Hulle juig en hulle sing. Vers 11 en 13. Deur die skoonheid rondom hom raak Dawid ook bewus van God se grootheid in elke mens en elke omstandigheid. Dankie dat die natuur vir my 'n prentjie van u heerskappy is, Here. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizette se kontak en webblad besonderhede in die inligtingsparagraaf van hierdie voorlesing. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizette se ander publikasies wat op hierdie platform beskikbaar is.